Goeiedag, ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ons kuier nog saam in Psalm 119 en vanmôre die beurt van Psalm 119 vers 130. Die hart van hierdie hele Psalm 119 is: U gebooie het ek lief. Vanmôre lees ek vir jou Psalm 119 vers 130. Die begrip van U woord bring lig. Dit gee insig aan die eenvoudige. Die heel eerste woord wat God by die geboorte van die skepping gespreek het, lê 'n groot grondbeginsel wat op elke woord van God toegepas kan word, want die ontvouing van sy woord gee lig. God het gepraat en daar was lig. En daardie lig was lig vir die mens. En deur hom sal alle families van die aarde geseën word as hulle eenvoudig op hom vertrou. Die eniggebore seun van God, die vleesgemaakte woord wat die prys betaal het vir die sondes van die hele wêreld. Die woord van God is inderdaad 'n lig vir ons pad. En hoe meer ons na die waarheid van sy woord soek, hoe meer open die Here ons begrip. Prys God dat dit aan die eenvoudiges is wat hy begrip gee, en aan die nederiges van hart dat hy sy woord ontvou. Vanmôre wil ek sê, u woord bring lig. Mag jy in hierdie dag oral waar jy beweeg, God se lig ervaar wat die duister verdryf. Môre kuier ons laaste keer saam oor Psalm 119. Die Here seën jou. Amen.